Het jy al ooit 'n oomblik gevat en gedink aan die vroeë dissipels? Mattheus, Markus, Stefanes, Johannes, Petrus, Paulus, daai mense. En besef dat hulle het nie die nuwe testament gehad soos wat ons dit het nie. Hulle het die nuwe testament gelewe. Hulle het nie die briewe gehad soos wat ons het, so netjies en in orde nie. Nee, hulle het nie die boek Handelinge van die apostels gehad nie. Hulle was die apostels besig om die handelinge te doen waaroor die boek gaan wat ons nou het. Hulle het dit geleef. Ek dink in ons kultuur het baie van ons hoorders van die evangelie geword. Ons het gehoor van alles in die Bybel. Ons het gehoor van Jesus Christus en wat hy vir ons gedoen het op die kruis. Ons het gehoor van God se goedheid en genade. En daardeur het baie van ons ook vertellers geword van die evangelie. Meeste van ons is lief daarvoor om mense te vertel van ons geloof, van Jesus en van God. En dit is great. Maar is ons nie geroep tot meer as om net hoorders of vertellers te wees nie? Sien, ek dink baie van ons dink dit is genoeg om net die evangelie te gehoor het of om het te gelees het. Amper soos die Jode in Paulus se tyd gedink het dit was genoeg om net die wet te ken of die wet te hê en te weet wat daarin staan. Maar Paulus, wat besig is om die evangelie te leef, skryf aan daardie mense in Romeine 2 vers 13, nie die wat die wet hoor, word deur God vrygespreek nie, maar die wat doen wat die wet sê, sal vrygespreek word. Hy praat direk met die Jode oor hulle verhouding met God as 'n uitverkore nasie. Want die Jode het geglo dat hulle 'n free pass het tot redding, net omdat die wet alleen aan Israel gegee is deur Moses lank voor Christus. Paulus sê vir hulle, dit is nie genoeg om net die wet van Moses te hê en te ken nie. Hy sê vir hulle, waaroor spog julle? Julle het die wet, maar julle gehoorsaam dit nie. Julle is niks beter as die heidene wat nie die wet het en dit nog steeds nie gehoorsaam nie. En ek kan nie help om te dink aan ons vandag. Ons het die wet, ons het die hele Nuwe Testament nog ook by. Ons noem die Bybel die woord van die Here, maar hoeveel van ons is net hoorders van die woord? Mense wat geen verhouding het met God nie, doen nog steeds ten minste soms en partykeer redelik gereeld dinge wat in ooreenstemming is met God se woord. Net so enkie aan in die gedeelte verwys Paulus na die evangelie as my evangelie. En dis nie omdat Paulus iets gehad het wat niemand anders het nie. Dit is dat die goeie nuus van die verlossing in Jesus vir hom so persoonlik was. En ek dink wanneer jy die evangelie jou eie maak, dan verander die Heilige Gees jou in 'n doener en nie net 'n hoorder nie. Wat Paulus in Romeine 2 vers 13 sê, is dat ons werke die bewys sal wees of ons geloof in Jesus eg is of nie. So moenie gaan en die wêreld slegs vertel van jou geloof nie, wys jou geloof. Moenie net mense vertel van Jesus nie, wys Jesus. Moenie net vertel van jou verlossing nie, nee, leef jou verlossing. Die Here het sy wet van liefde en vergifnis op jou hart geskryf. So gaan en moenie net 'n hoorder of 'n leser van God se woord wees nie. Nee, leef jou verlossing, leef die evangelie net soos wat die apostels van oud besig was om die Nuwe Testament te leef, om besig was om die evangelie te leef. Moenie net 'n hoorder of 'n leser wees van die woord nie. Wees iemand wat die woord van God, die lig van Christus, die versoening van die wêreld, wees iemand wat dit daar buite gaan leef, laat mense dit sien as hulle na jou kyk. Tot 'n volgende keer.